Kom saam met my op 'n naguitstappie. Ek sal die flit saamvat. Dan kyk ons wat se nagdiere sien ons. Uil. Vlermuis. Rot. Itermagog. Slang. Padda. Slak. Skilpad. Muis. Nier. Krokodil. Wurm. Vos. Seekoei. Iguana. Mot. Krimpvarkie. Stink my hond. Eystervark. Spinnekop. Nog opie. Muskiet. Dit was 'n groot avontuur. Ek sien julle gou weer hier op ons Pleasant Memories Education YouTube kanaal.